alles wat jy vir ons doen. Dankie vir wie jy is. Dankie vir 'n hart van goud. Dankie dat jy my altyd ondersteun in alles wat ek doen. Dankie dat jy so liefdevol teenoor my en almal is. Dankie dat jy elke dag net jou beste doen vir ons. My liefie, ek wil vir jou sê dat met jou is dit hemel op aarde. Dit is beter as hemel op aarde. Jy is regtig waar my grootste geskenk van God. Ons almal waardeer jou en ons is almal ongelooflik lief vir jou. En ons hoop jy het jou 30ste verskriklik geniet. En mag die volgende 30 jaar net so wonderlik wees soos ons eerste 3 jaar. Lief jou my man, met my hele hart.